Rook en drink met Meyer Leroux. Baie welkom terug by Rook en Drink, die program waar ek vreemde goed rook, dalk 'n vleisie nou en dan, en drink, terwyl ek dit doen. Soos julle kan sien, dat ek vanmôre nie 'n vredestekentjie in nie, maar 'n dubbel. Vandag doen ons 'n volstruis pastei. Onthou om ons vriende daar in Oudtshoorn te ondersteun, as julle meer daaroor wil hoor, episode 6, dink ek, Dirk. Gaan kyk 'n bietjie daarso, dis baie droog daarso. Ons gaan begin met 'n kilogram volstruis vleis. Lekker in blokkies opgesny, maar voor ek dit doen, het ek vergeet spek. Volstruis en spek is twee baie verskillende goeders. Jy kan sien hoe mooi. Hierdie is baie nader na wildsvleis toe. En hierdie is nou sommer net in 'n voerklaar groot gemaak. So, ons gaan hierdie gebruik om 'n bietjie vet in daai pastei in te kry. Lekker fyn op. En dan gaan ons hier in 'n warm pot met olyfolie. En met dit. En in met ons spek. Ek sou sê so twee pakkie spek as jy nou by die supermark gaan koop. Alright. Nog ene. Nou moet ek ook bysê, vandag gaan alles oor maklik. Maklik en vinnig. Baie soos myself. Want laas keer was bietjie ingewikkeld gewees. Ons gaan 'n vinnige, maklike dingetjie maak. Sonder ingewikkelde goeders. Gemik op die mans. Want ek wil hê die mans moet vir hulle vrouens vandag se dis maak. Dit is baie maklik. Dit is net 'n volstruis pastei en net nou maak ons pannekoeke met roomys. So dat die vet net bietjie lekker uitkook daar. Nou die volstruis gaan jy nie te klein gaan met die blokkies nie. Kom ons sê omtrent so. En hom gaan jy presies dieselfde as wildsvleis hanteer. Hy gaan kook vir 3 ure. En as ek sê kook, bedoel ek prut. Oorgangsvee. As hy nou sê so lekker begin uitbraai soos hierdie, jy wil daai vet onder hê. Gooi jy 3 klein opgesnyde rooi eie of 2 grootes by. Kyk hoe maklik is dit. Ek kan dit doen met een hand met 'n drankie in die ander hand. Nou wag ons tot dit lekker bruin en deurgebraai is. Alright. Goed, en dan in met jou volstruisvleis. Kilogram daarvan. En jy wil hulle net so klein bietjie bruin hê. En as dit nou min of meer so lyk, kan jy ingaan met die res van jou goed. Ons werk hier met teelepels. So hierdie is koriander. Timie. Roosmaryn. Borrie. Saai goed van liewe Heksie. Onthou julle dit? Sout. Ek moet 'n bietjie meer as 'n teelepel ingooi van dit. Swart en wit peper gemeng. En dan 'n eetlepel koekmeel. Dit gaan hom net so bietjie dikker maak as wat hy is. Tomaties, van hierdie kersie tomaties. En met ertjies. Kyk of jy die gevriesdes kan kry. Ek kon nie hier op die plaas kry nie. Dan hierdie goed. Bietjie peperdew en prei. Wat is 'n prei? Dis hierdie ding. Dis wat jou ouma gewoonlik in die sop gegooi het. So net so bietjie daarvan. En dan gaan jy nou heel waarskynlik nie 'n aftrekselblokkie in jou huis hê nie. Maar jy gaan dalk van hierdie hê. Dit is bovril. En dit is baie dieselfde as 'n aftrekselblokkie. 'n Eetlepel daarvan gaan in as 'n aftrekselblokkie. En saam met dit tomatiepasta. En hy wil nou lekker deur geroer word.
mooi deurgeroer is boop. Fijn gesnijde patat. En wortels. En dan vir 'n sousigheidjie. Een Buffelsfontein lager. Ander lager gaan nie werk. Dit moet Buffel nie rarig nie. Ach, koop het ons bier, asjeblief, dit lyk so, dit is baie lekker. Julle een van dit gaan in. Nou, die hele laatste week het ek julle gesê van komijn. Mens moet baie, baie versigtig wees met komijn. Daai is genoeg vir hierdie julle, julle pastei vulsel. Net so. En nou die lekker deel. Hierdie gaan op en jy gaan het stadig laat prut vir 3 ure. Ek doen onthou vandag gaan oor makkelijk. Ons gaan makkelike pannekoeke maak. En wat jy nodig het vir dit is 3, 2, 1. 300 ml melk. Vol room asseblief. Moet nie die water wat ding dis melk gebruik nie. 2 eiers. 100 gram koekmeel. Moet nou nie jou kokaïne en jou koekmeel gaan omruil nie, anders gaan ouma reel dans as jy vir hierdie pannekoeke gee. Moet ook nie so mors nie, dis is baie sleg as 'n mens so mors. So. En onthou knippie sout. En dan nou as jy wil, maar net as jy wil en jy het dit in die huis. Vanilla essence, ek sou sê 'n halwe teelepel. Nee, so. En dan 'n halwe tot brandewyn. En dit gaan saam in. En dan kan jy dit alles mooi saam meng. En belangrik van hierdie deegie wat jy nou hier aangemaak het, is dit moet yskas toe gaan vir ten minste 20 minute. En dit maak het in die eerste plek baie, baie lekkerder. En in die tweede plek raak het ontslaaf van al die klonte. Oppas het jy nou hierdie ding nie roomklop nie. Maar dit lyk min of meer reg. Goed, yskas toe. Dan lyk hy omtrent so iets 3 ure later. Hierdie is nou baie goeie tyd om bietjie te proe aan jou mengsel. Bietjie sout dalk of bietjie peper wat hy kort of enigiets waarvan jy hou, nog bietjie timie of so iets. En dan is nou sommer hierdie gewone pasteideeg wat ons nou mooi gaan uitrol. Om daai maar so klein bietjie koekmeel oor te gooi dat jou goeders nie vaszit nie. En die bak waarin jy jou pastei gaan nou, hou hom nie lang so jy kan sien hoe groot jy hom moet uitrol. Dat jy hom nie te dun of te dik uitrol nie. Ek het nie 'n koekroller nie, maak het so ding. En hy werk net so goed. As jy wil as 'n reel, wil jy altyd 'n bietjie weg van jou afrol, nie? En terwyl ek dit doen, moet ek baie dankie sê vir my borge. Hierdie week sin is Buffelsfontein baardolie. En dan ook Burning Bush van die moot. Baie dankie vir kameeldoringhout wat ons mee rook vandag. En terwyl ek nou hier uitrol, kyk julle bietjie na die tweede advertensie wat ek nog ooit gemaak het. Oral begin mans besef dat hulle nie fyn hoef te wees nie. Het is nie aanvaarbaar om te huil nie. Het is nie aanvaarbaar om te skeer nie. En die enigste tyd wat ons nee sê, is as hulle vra vir ons genoeg gehad het. Jy is nie 'n man as jy nog nooit in 'n geweer gevat het of net blare vreet nie. En verkoop hy verspotte karretjie wat soos 'n drolkewer lyk. Ek koop vir jou bakkie, my magtig. Mans dra nie handsakke nie, hulle dra baarde. Ons olie sal jou baard so gevaarlik soos 'n mouser laat lyk. En so springbok pronk, laat ryk. Buffelsfontein baardolie, bederf jouself.
jou rove bliksem. Wat was het een baard, Olie? Nie van mannetjes wat sit in piepie en gezichtroompies dra nie. As jy hem uitgerol het, in die manier hoe jy hem nou hierin kry, as jy vou hem nou net so losies. So. En dan hierin. Nou, jy gaan twee van hierdie uitrol. Die een kom onder, en die andere een kom bo. Maak seker dat jy die dinnetjie onder het. Nee. Net mooi, maak seker uit die gaaikies nie. As hy gaaikie het, stop hom so bietjie. En dan vir die boonste een. So, as jy die deksel nou uitgerol het, dan begin jy jou vulsel nou net hier so in hierdie onderste kors inskep. Wil jy ook maar so'n bietjie van een boepijn skep, want die deeg gaan nou so half inval. Dan gaan dit nou nie een mooie pastai wees nie. Maar ons gaan ook nou nie vandag vermooi nie, ons gaan vermakkelijk. Dan gaan ons nou net vir hom een bietjie van een eierbaaikie maak. Heel eier, opgeklits. Dan kom jou deksel op. En nou net so'n bietjie vastdruk also. En sny hom af net so onder die lippie. As jy klaar is daarmee, dan moet jy nou maar bietjie kreatief raak met hierdie goeder wat jy afgesny het. Jy kan vir jou blaar bo opsit of net absoluut wat jy wil. Goed, en dan net so bietjie van 'n eierverfie. Jy moet maar jou tyd vat met hierdie verwery. Jy wil oorals inkom. Dit gaan om daai lekker goudbruin kleurtjie gee. So hierdie waar dit so lê, dit moet nie so lê nie. Oorals daar in op die kante. Raai, dan gaan hy Weber toe. Die interne temperatuur wat jy hierso soek is rondom 200 grade Celsius. Want dan net as jy so glasbak gebruik soos ek, moenie dat hy te warm raak aan die een kant en afkoel aan die ander kant, jy gaan bars. So gaaikies aan die pastuise kant, 200 grade Celsius vir omtrent 40 minute. Op hierdie stadium gaan jy hom net as 'n oond gebruik. Ons gaan so 10 minute voor die einde, gaan ons so klein bietjie rook gee. Hasai, hier is omtrent so 30 na 35 minute in, kyk hoe mooi lyk hy daar so. Nou al wat ons nou gaan doen, is ons gaan so klein bietjie skaafsels hier so opgooi en wil ons die kors van die pastai 'n ligte rook gee. So, man, 10-15 minute op die meeste. Jy wil nie te donker en nie, want anders gaan mense daarvoor grill, dus mense is ons maar bietjie vreemd. Maar ons is amper daar, ons gaan nou net gou-gou 'n saus maak vir die pastai. Dan vir jou saus. Lekker baie olyfolie, 'n halwe wit ei, fyn opgekap. En dit wat het net so klein bietjie deurbraai. Goed, en as jy nou genoeg uitgebraai het vir jou, haal bietjie van die hitte af, en so lekker hompkaas. Ek moet nou eerlik wees, ek het dit nie gaan meet nie, maar daai klink vir my omtrent reg. Eetlepel witpeper, eetlepel swartpeper. Nie baie van brand, hy nie, gooi bietjie minder in. Gooi bietjie meer in as jy baie van brand te. Hierdie biltong poeier. Klein bietjie sout, want daar is baie sout in die biltong poeier. En dan 250 ml van hierdie room. En hierdie gewone room. Nou wag jy nou maar net tot alles lekker deur smelt. En dan gaan ek so lank die pastai afhaal. Sê daar reg hiervoor.
het dit heerlijk uitgekomen. Nou, voor camera gaan ek hom nou baie ongeskik sny. Ek gaan hom so sny. En daar deur die koeksister, dis nie 'n vleksel nie, dis koeksister. En so om. Dan vir die wys. Dit is een volstruispastei en die heerlijke romerige peper en biltongsaus. Een maaltijd op sy eie. Oorgangsvee. En dan gaan ons nou pannekoekie maak van nagereg. Nou hierdie pan moet verbasend warm wees. As jy dink hy is warm, genoeg maak om tot een klein bykie warmer. Pannekoek deeg in. Oeh, dis een lekker geluikie. En het maak nou nie saak as jy hierdie goed so bykie te dik maak nie, want vir hierdie resep wat ons gaan doen, werk een dikker pannekoek amper beter as een dun pannekoek. Want as jou eerste nie een flop is nie, dan is jy nie een mens nie. Want elke keer voor jy weer van die deeg ingooi, elke pannekoek kry sy eie boter. Goed, en terwijl hy daar bezig is, het ons Nutella, hierdie gedoemens van melk op die brood smeer, ons smeer hier so die helft van hom, met Nutella. So, ek sekerlik hom oorals in, en dan, van hierdie chocolade, want dit is bruin rondom en wit binnen. Pak jy hulle so, elke ene keer rol jy dan op. En hy kom in so'n foeliebakkie. Soos hierdie. Probeer hom wat bietjie netjieser as ek te doen. Volgende. Goed, en as hulle nou so in die bakkie lê, so mooi styf te mekaar, gaan hy op die weber met daai kole wat nou oorgebrei het van daai pastei van jou. En toe, vir 10 minute, kom al jy het af. As hy, 10 minute in die weber, en ek net vir julle wys hoe lyk dit. Daar is hy, daar is die chokolade binnenin. En dan rond jou met af met een lekker aromasie boop. En daar het julle dit. Volstruispastei en nagereg. Ek hoop julle ouens met kinders neem hierdie mensenhandel story wat nou in Suid-Afrika ontpop ernstig op. Ek het vir julle wenk. As jy ou wat jou kind wil vat in die middel van sy gesig skiet, hou hy dadelik op. Pas jy self op en hou jy aan die regterkant van die wet, want dit help jou niks as jy met jou gat in die tronk sit nie. Dankie dat julle gekyk het. Sien julle volgende keer. Rook en drink met Meyer Leroux.